Goeiedag almal en welkom by die Vlam van Vreugde podcast. Ons is nou hierso by die Old Putco of Putco Bus Depot en ons gaan Uniegebou toe gaan nou. Maar ons is hierso om op te staan teen daai toko vrou en ons gaan opstaan vir ons Christelike regte. My boetie Janko is hierso en ja, hierso is hy. Hallo Janko. Hallo. Hoe voel jy oor vandag? Is jy reg vir dit? Ja, ek voel ek is reg vir dit. Ons moet opstaan vir ons geloof en alles. Amen. Dit is goed. Want dit gaan baie erg wees om nou ondergrondse kerke te hê en probeer net soos ons speel met lewe en dood basically. Yes. Amen. Ek stem saam wat hy gesê het. Dit is regtig baie waar. Jy weet, want as hierdie ding wet word, dit gaan regtig erg wees. Ons gaan letterlik in die geheim moet kerk hou en ons gaan nie openlik ons God meer kan worship nie en dit is nie wat ons wil hê moet gebeur nie. So dis hoekom ons opstaan vandag. So die van julle wat miskien nou nie hierso is nie, wel was nie, want ek gaan hierdie seker nou eens later upload, maar die van julle wie nie hier kon wees nie, asseblief bid net vir die land en bid vir ons kerke, bid vir die parlement en kom ons staan op vir Jesus Christus.